Baie welkom by die Hoërskool Ooskus Gimnasium, 'n skool waar elkeen iemand is. 'n Skool wat gegrond is in sy Christelike karakter. 'n Skool wat klein genoeg is om persoonlik te wees, maar groot genoeg is om 'n verskil te maak en uitblinkers vir die toekoms te vorm. Ons sien baie uit om jou in 2026 by die Hoërskool Ooskus Gimnasium te ontvang. Welkom by Ooskus Gimnasium. Ooskus Gimnasium begin sy geskiedenis as hoërskoolgrens en het 'n lang en gesonde tradisie van hoë vlak gehalte onderwys, aangevuur deur hoofde en personeel wat van 1934 af strek. Die aantal A-kandidate wat Ooskus Gimnasium oor die afgelope etlike jare gelewer het, is getuienis van die sukses wat onderwysers en leerders akademies behaal. Ooskus Gimnasium bied verskeie akademiese vakke waarvan jy in graad 10 kan kies aan. Kom ons vat bietjie 'n toer deur van die klasse. Wiskunde is een van die sleutelvakke in keuses in verskeie beroepe. Ooskus Gimnasium spog met van die top wiskundeonderwysers in die Oos-Kaap. Jaarliks behaal verskeie leerders onderskeidings in hierdie vak. Fisiese wetenskappe maak elke leerder hier van 'n nuwe wêreld van ontdekking deel. Ons personeel sal jou help om die wêreld van chemie en van fisika te ontdek. In graad 8 en 9 is dit een van die komponente van natuurwetenskappe en is dit die basis waarop jy sal bou om die vak in graad 10 te neem. Lewenswetenskappe sal jou leer oor alle lewende dinge, vanaf molekulêre vlak tot en met hul interaksies met mekaar en met hulle omgewing. Ons passievolle lewenswetenskappe onderwysers kweek goeie gees en passie vir die vak. Lewenswetenskappe is in graad 8 en 9 die tweede komponent van die vak natuurwetenskappe. Vanaf graad 10 sal jy verbruikerstudies as vak kan neem. Hier leer jy nie net hoe om die lekkerste kosse te maak nie, maar ook oor verskeie ander kwessies wat tot voedsel, kleding, behuising, meublement en huishoudelike apparaat betrekking het. Jy sal verskeie produkte kan maak en sal ook leer hoe om dit te bemark. As jy passievol oor musiek is, is jy op die regte plek. Ons klasse is klein genoeg dat die musiekonderwyseres met haar aansteeklike passie spesiale aandag aan die ontwikkeling van jou talent kan gee. In graad 8 en 9 is musiek een van twee dissiplines wat deel van skeppende kunste vorm. Dramatiese kunste is die tweede komponent van skeppende kunste in graad 8 en 9. Dit bestudeer hoe mense hulle belewenisse in dramatiese vorm vir 'n gehoor voorstel. Hier sal jy deur praktiese ervaring leer om jouself in verskeie dramatiese praktyke, prosesse en produkte uit te druk. Die dramaleerders neem dikwels voortou wanneer dit kom by produksies van die skool. Drama word ook vanaf graad 10 as 'n vak met universiteitsvrystelling aangebied. Rekenaartoepassingstegnologie sal jou leer hoe om probleme met behulp van bestaande rekenaarprogramme en bedryfstelsels op te los. Hierdie vak is as 'n keusevak van graad 10 af beskikbaar en word ter wille van internasionale gebruik in Engels aangebied. Ooskus Gimnasium is ook 'n Oracle Academy instituut en sal jy hier Java-programmering kan aanleer. Leerders kan inligtingstegnologie as 'n buitemuurse vak van graad 10 af neem. Ingenieursgrafika en ontwerp word van graad 10 af as 'n keusevak aangebied. As jy in graad 8 en 9 tegnologie geniet, sal jy baie van hierdie vak hou. Hier sal jy tekentegnieke en vaardighede ontwikkel om tekeninge te produseer en te interpreteer in die konteks van meganiese tegnologie, siviele tegnologie en elektriese tegnologie. By Ooskus Gimnasium is jy nie net nog 'n nommer nie, maar word jy deel van 'n familie. Ons is trots daarop dat elke leerder en onderwyser hard daaraan werk om elkeen in die skool op te bou. Ons kernwaardes leef ons met passie uit. As jy een van die belangrikste keuses van jou lewe, naamlik om die regte hoërskool te kies, wil maak, sal Ooskus Gimnasium die regte keuse vir jou wees. So kom, staan op die skouers van reuse En laat ons bou. Saam sal ons verenig en floreer.